Dit is Sondag en ons tema van vandag is Moenie die genade van God onderskat nie. Ons inspirasie gaan oor die Bybelboek Roux, spesifiek Roux hoofstuk 1. Die verhaal van Roux begin eintlik baie interessant. Dit begin met Elimelek en sy vrou Naomi wat vanaf Bethlehem in Juda weggetrek het vanweë swaar hongersnood in hulle land. Hulle het hulle in die gebied van Moab op die ouend toe gaan vestig. En wat toe nou daar gebeur is raak nou eintlik baie sleg want Naomi se man sterf en hulle twee seuns trou met Moabitiese vrouens en toe sterf Naomi se twee seuns. Nou hoeveel ongeluk kan 'n mens nou beleef in 'n tyd? Naomi besluit uiteindelik om terug te keer na Juda. Maar Naomi gee vir haar skoondogters die keuse om liewer agter te bly. Onthou die volk Moab het nie die God van Israel gedien nie. Die een skoondogter besluit toe sy gaan bly in Moab. Maar Ruth, die ander skoondogter, besluit sy wil by die God van Israel bly. Sy wil hom volg en saam met haar skoonma Naomi gaan na Juda. En die verhaal borduur dan verder voort en vertel van Ruth wat vir Boas op die ouend ontmoet. Dis 'n verhaal van God se sorg vir mense en God se leiding in die lewens van mense. Leiding nou natuurlik gespel met 'n EI, nie met 'n Y nie. Die enkele vers wat ons wil saam lees vandag is Ruth se woorde aan haar skoonma toe sy die keuse maak vir hierdie nuwe lewe in Juda. Ruth hoofstuk 1 vers 16 tot 17 sê: Maar Ruth het geantwoord: Moet my tog nie dwing om van u af weg te gaan en om te draai nie, want waar u gaan sal ek gaan en waar u bly sal ek bly. U volk is my volk, u God is my God. Waar u sterf, sal ek sterf en daar sal ek begrawe word. Ek lê en eet af voor die Here, net die dood sal ons skei. Dis nogal kragtige woorde wat sy vir haar skoonma sê. Net so enkele gedagtes wat ek haar kan die letter gee om ons daarmee te kan help. Die eerste een is geloof. Dis 'n vers wat 'n keuse maak om wat ook al voorlê, die God van Israel te volg. Geloof is altyd 'n keuse. Geloof is 'n keuse om God te volg in voorspoed, maar ook in teëspoed. Dis om God te volg in goeie dae en in slegte dae. Nou Ruth het gekies om die lewende God te vertrou en daarom is Ruth vir ons 'n voorbeeld van geloof. Die God van Ruth is nog altyd God. Die tweede gedagte is getrouheid. Ruth is skoon emosioneel om haar getrouheid aan Naomi te toon. Sy sê selfs wanneer Naomi sterf, sal sy ook sterf en sy sal daar begrawe word. Getrouheid is verbintenis, dis commitment aan 'n persoon, 'n saak of 'n beginsel. En die vraag wat jy vandag vir jouself moet afvra is: aan wie is ek getrou? Aan watter saak is ek so getrou dat ek bereid is om my lewe daarvoor te waag? Ons is almal getrou aan iets of iemand. Die vraag is net of die persoon of saak navolgens waardig is. En die toetsvraag is of dit die moeite werd is en te vra, is dit my lewe werd? Is dit my lewe werd? Die derde gedagte gaan oor gehoorsaam. Hier bedoel ek dat Ruth het na die Heilige Gees se aanraking in haar hart geluister. Sy het haar hart gevolg. Toe die spesialist wat destyds na my longembolisme moes omsien, nou longembolisme is 'n klomp bloedklonte wat in my longe was, hy het dit geïdentifiseer en behandel, en toe hy my weer eendag ondersoek, sê hy ewe, jy moet meer na jou hart luister. Ek kyk hom verbaas aan en sê, maar daar is niks fout met my hart nie. Hy sê nie die fisiese hart nie, jy moet meer na jou hart luister. Per implikasie, wees meer gehoorsaam aan die indruk wat die Heilige Gees in jou binneste gee en van jou verwag, wat moet jy nou doen? Nou Ruth het weggedraai van die gode van haar familie en geluister na haar hart om die lewende God van Israel met haar hele hart te volg. En in haar lewe het dit baie goeie gevolge gehad. Die vierde gedagte is die woord groei. 'N Mens groei nie in wysheid en krag en liefde as jy nie 'n keuse maak om te groei nie. Baie van die dinge wat ons help om mense van karakter te wees, is juis om te kies om te bly groei. Dr. Carol Dweck onderskei tussen wat sy noem 'n fixed mindset en 'n growth mindset. Mense wat 'n fixed mindset het, dink hulle intelligensie, hulle talente, hulle ander kwaliteite gaan nie verander nie. Ek is nou maar so gemaak en so laat staan, niks gaan verander nie.
Maar mense met 'n growth mindset, 'n groei ingesteldheid, besef jou intelligensie en talente, karakter ensovoorts kan bly ontwikkel deur jou lewe met oefening en deur aan daaraan te bly werk. En dis juist deur te kies vir groei dat Ruth nuwe geleenthede in haar lewe gekry het en nuwe groei kon beleef. Die laaste gedagte gaan oor die woord genade. Genade is onbeskryflik groot, sing die lied. En meestal sien mense genade eers regtig raak as jy terugkyk. Kyk, Ruth het nogal regtig 'n waagkans geneem om saam met Naomi terug te keer na Israel. Onthou, sy kom as Moabiet na Israel en Israel het normaalweg die Moabiete eintlik uitgesluit. So Ruth se volk en Ruth se kultuur het teen haar getel, maar nie die genade van God nie. God se genade het Ruth ingesluit in God se groter verhaal van genade vir die hele mensdom. En Ruth ontmoet vir Boas en hulle trou. En raai wat? Ruth se naam staan ook in die geslagsregister van Jesus Christus, ons groot genade. Want uit die nageslag van Ruth en Boas is Dawid gebore, wat later koning geword het. En uit die Dawid nageslag is soos Matteus 1 vers 16 staan, Jakob was die vader van Josef, die man van Maria uit wie gebore is Jesus wat Christus genoem word. Jesus word gebore in die geslagslyn van die nageslag van Ruth. Moenie die genade van God onderskat nie. Hoe onbeholpe, hoe onseker ons nou ook al oor die toekoms mag voel, die God van Ruth is ook ons God. Die ouer van Jesus Christus is ook ons ouer. Ons is familie van Jesus, danksy God se genade vir Ruth. En vertrou dat God in sy genade die beste weet en maak die keuses wat jy nou moet maak. Kom ons bid saam. Dankie dat jy die God van die verlede, hede en toekoms is. Dankie dat ek 'n keuse kan maak om u te volg, ook die vreemde in. Dankie dat u genade altyd meer is as wat ek nou op hierdie oomblik kan raak sien. Amen. Mag jy voluit vertrou in God se genade en die keuses maak en volg wat jy nou moet maak en volg. Ons sal bly wees as jy help om hierdie inspirasieboodskap by nog meer mense te kry. Volg die skakel wat op die skerm is of onderaan aangedui is. As jy gereeld inspirasievideo's wil beleef, volg ons op die YouTube kanaal of volg ons op Facebook. En vind nog meer inspirasie by ons webblad www.inspireguru en let op, die guru word GURUX gespel, inspireguru.com. Leef geïnspireerd.